Goeienaand. Lekker om julle te hê. So op die ou jaar, so op die laaste stukkie van 2025, gaan ons so 'n paar liedjies saam sing as dit reg is met julle. Maak nie saak hoe ons dag lyk, wat ons doen en nie doen nie. Die eerste liedjie sê God is in beheer, maar voordat ons dit sing, kan ek net gou net sê, en my net ek het weer sê, soos hallo sê, die kerk se water is af, so jy gaan geen joy hê in die badkamer nie, so asseblief julle, as julle die badkamer nodig het, net na die saal toe stap ons aan die bopunt, daar by die wit deure is die toilette, so jy net so toe gaan asseblief. Right. As jy 'n goeie jaar gehad het, soos die meeste, dat ons terugkyk na die mooi jaar, dan kan ons saam met die kinders lekker hierdie ding sing, loof hom met die tromme en loof hom met die hart. Prijs om met jou stemme, prijs om met die
ons voorsang weer af te sluit, en ons hierdie lied sing. Daar is 'n goeie naand julle almal hier is. Sê maar weer, hallo. Ja. Goed, ook daar uit Jeffreys Bay uit wil die pastorie se mense vir julle sê baie voorspoedige nuwe jaar. Hoop dit is vir jou 'n wonderlike jaar. En dat dit met jou sal goed gaan. Dat al jou drome sal waar word. Dat jou immuniteit geweldig goed sal wees en die gesondheid en die voorspoed jou sal verveel. Ons het mos nou maar die gebruik soos op Kersdag, dat na die tyd ek sommer daar by die hoofdeur gaan staan en vir julle handdruk sal gee, die vir julle wat daar verby wil kom. As jy uitglip omdat iets op die stoof is of jou vriende wag, dan moet jy asseblief net een van die sydeure vang op pad uit asseblief. Dan wil ek ook iets sê, die musiekfabriek vanaand, baie dankie dat ek altyd op die Ferreira se knoppie kan druk en dat julle vanaand vir my kon uithelp, Renée en jy ook. As jy nood druk en ons kry nie begeleiers of iemand kan nie kom nie, dan kry ons, is altyd 'n manier om 'n plan te maak met julle in die musiekgroep. Baie dankie julle. So, kom ons gaan sommer net vanaand, nou dat ons hier by mekaar is, en dan, of die afkondigings gesê het, ek dink Ilana, daar is nog iets hier. O ja, onthou nou gou, as ek die vir julle wat dalk nou later gekom, badkamers werkie, is die water in die kerkie, gaan net na die saal toe, as daar iets is wat drink, as jy dalk so 'n plek nodig het, asseblief, die deure is oop. Kom ons soos wat ons sit, word ons net gou stil, en dan bid ons ook sommer met 'n lied, die woorde wat die Here Jesus homself leer bid het, Matteus 6 vers 9 tot 13.
Kom ons dink 'n bietjie vir 'n oomblik net voordat ons verder gaan oor die mense wat ons die jaar verloor het. Maar ons doen dit ook in die lig van die mense wat ons die jaar as nuwelinge bygekry het. Daar was hoogtepunte en daar was uitdagings. So ja, al lê daar 'n berg agter jou in 2025, droom 'n bietjie oor 2026. Vat 'n oomblik, so 'n paar oomblikke en praat met die Here. Ons begin hierdie erediens met die woorde van Psalm 80. Here, God van die leerskare, laat dit weer met ons goed gaan. Laat u aangesig oor ons skyn en verskyn tog tot ons redding. Genade en vrede vir julle van God die Vader wat sy seun na die wêreld toe gestuur het. Genade en vrede vir julle van die seun Immanuel wat in Bethlehem gebore is. Genade en vrede vir julle van die Heilige Gees wat nou hier in ons midde is en elke oomblik saam met ons gaan. En omdat hierdie God by ons is en met ons is, vriende, kan ons staan en kan ons 'n loflied sing in die woorde van lied 464, O Heer my God, as ek met eerbied wonder en al die werke elke dag aanskou. Vers 2 sê, U seun word mens in ons gebroke wêreld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Maar dan ook vers 4 wat sê, U maak ons deel van al hierdie groot werke. So kom ons staan en dan sing ons hierdie loflied heerlik saam.
Rus. Klaar. Vriende, julle kan in julle Bybelslang blaai na Psalm 90 toe. Nee, jy bly nou net daar. Totdat ons daar kom. As hy so met die Bybels op ons skote kom, ons maak het gaan skote. Liewe Here, soveel mense soos wat hier vanaand in die kerk sit, soveel verskillende paadjies het ons geloop die afgelope jaar. En soveel verskillende drome en hoop is daar vir die jaar wat kom. En dit is ons begeerte om hierdie verwisseling hier in die teenwoordigheid te kom doen. Nie omdat ons dink jy bly in hierdie kerkie, maar omdat ons in die eerste plek vir u wil dankie sê vir die bewaring vir die afgelope jaar, maar ook vir u dan wil sê, ons sien die kans om die toekoms in te gaan in die nuwe jaar in, sonder u nie. Dankie Here, dat u so mooi met ons op pad loop, dat u ons hand vashou. En dat ons ook kan hoop en glo en verklaar eintlik, dat u vanaand ook weer vir ons ietsie wil gee, 'n geestelike stukkie bagasie vir die reis vir die jaar wat kom. Iets wat kan energie gee, iets wat kan help op die pad wat ons in die gesig staar. So help ons om die dinge wat ons aandag wil aflei uit ons koppe uit te haal en ons te kan toespits op u woord, asseblief. Amen. Vriende, julle het ook seker die ervaring dat die jaar maar verskriklik vinnig verby gegaan het. Een oomblik was dit Januarie en toe ons so uitvee, toe is ons hier, Desember. En as ou so 'n bietjie terugkyk, dan sien ou die kinders is groter, die ouer mense is ouer, met meer plooie en grys hare. Party dinge kom gewoon net nie weer nie. En so is die jaar verby. Nou, Psalm 90 is 'n gebed wat mense gebid het, wanneer hulle presies so voel. So kom ons lees dit saam. Dit is 'n gebed van Moses, die man van God. Here, u was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag. Voordat die berge gebore is, voordat u die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is u God. U laat die mens sterwe, u sê net, word weer stof. 1000 jaar is vir u soos gister as dit verby is, soos een enkele wagbeurt in die nag. U maak 'n einde aan 'n mens, hy gaan die dood slaap in. Hy is soos gras wat in die môre afgesny word. In die môre is dit nog groen, maar dit word afgesny en teen die aand is dit verlep en dit verdroog. Ons vergaan onder u toorn, ons gaan te gronde onder u gramskap. U sien ons oortredinge raak. U bring die sondes wat ons wou wegsteek aan die lig. Onder u toorn vlieg ons dae en skiet ons jare verby soos 'n gedagte. Ons lewe maar 70 jaar, of as ons baie sterk is 80, en die is vol swaar kry en leed. Dit is gou verby, ons vlieg na ons einde toe. Wie ken die krag van u toorn beter as die dienaars? Wie ken u gramskap beter? Leer ons dae so gebruik dat ons wysheid bekom. Hoe lank nog, Here, voordat u ons te hulp kom? Ontferm u tog oor ons, skenk ons elke dag u liefde in oorvloed, dat ons lewe lank mag juig en bly wees. Soveel dae as die waarin u ons verdruk het, soveel jare as die waarin ons gelei het, gee ons soveel jare van blydskap.
Laat u werk vir ons duidelik word en u grootheid vir ons kinders. Laat ons die goedheid van die Here ons God belewe. Hou die werk van ons hande in stand, ja, die werk van ons hande. Hou dit in stand. Tot sover, julle kan maar die Bybels oophou. Vriende, die lewe gaan so vinnig verby. Die Bybel sê dit is soos gras. Vandag is dit groen, môre is dit weg. En ons ken dit. Dit maak ons soms hartseer as ons sien hoe vinnig ons kinders groot word. Dis 'n bietjie dag het Pietie nog op my skouers gesit het, wat ek kon aanvat as ons gestoei het. Nou is daar net een plek waar ek dalk nog iets kan doen, en dis in die swembad, maar dan mag hy my nie eers in die hande kry nie. Ons dink aan mense wat ons verloor het. Ons is ook hartseer as ons besef, ons het nie alles onder beheer nie. Kinders, dis mos soos wanneer 'n ou besef die vakansie gaan verby nog voordat jy nog eintlik lekker begin kuier en speel het. Dis soos wanneer jy uitsien na jou verjaardag en jy sien so uit daarna en dan as jy ooit fees het verby. Vinniger as wat jy gedink het. Of soos by pouse op skool, as jy op die speelgronde is, ek bedoel die klok lui alweer net as dit begin lekker raak. En dit laat ons almal wonder, is dit al? Is dit nou hoe die lewe is? Net sodra dit begin lekker gaan, dan is dit verby. En dit maak vir baie mense bang. En dit skep eintlik 'n nood by hulle. En hulle hanteer hierdie nood op verskillende maniere. Sommige vra dadelik die vraag, hoekom? Hoekom moet dit so wees? Jy weet, want eintlik gaan hulle lewe baie goed. Hulle is eintlik maar net hartseer omdat alles so vinnig verbygaan. En dit gaan eintlik tog maar goed. Dan is daar weer ander mense wat die jaar kyk en sê, hoe gaan ek eenvoudig oorleef? Want vir hulle is die lewe swaar. Hulle weet nie of hulle elke dag gaan kos hê nie. Of wat die siekte in hulle huis vir hulle gaan doen nie. Of hoeveel risies daar nog weer in die huis gaan ontvlam. Seer, bang, met min hoop vir môre. Vir hulle voel die lewe nie te vinnig nie. Vir hulle voel dit eintlik weer te lank en te swaar. En boop dit alles is dan nog iets, vriende. Ons weet ook, ons het foute gemaak. Ek was nie altyd lief nie. En ek het verkeerde keuses gemaak. En wat maak ons, as dit is hoe die einde van die jaar my laat voel? Psalm 90 sê dit, laat jou bid. Dit alles maak dat mense bid. En kom ons kyk 'n bietjie wat bid die mense van Psalm 90. Die eerste is wat hulle sê is, Here, leer ons wys wees. Leer ons wys wees. Nou dit beteken nie, hulle wil die slimste wees nie. Hulle wil ook nie, dat hulle alles hê nie. Wysheid beteken om elke dag as 'n geskenk te sien. Wysheid beteken dat ek dankie sê vir klein goedjies. Wysheid beteken dat ek vandag reg leef. Vandag, nie een dag nie. Met ander woorde, kinders, ons sê dankie vir ons kos. Ons is vriendelik teenoor almal wat by ons verbykom. En ons gebruik die tyd wat die Here vir ons gee, om saam te speel, om saam te leer, om mekaar te help. Pa's en ma's, oupa's en ouma's, dit beteken dat ons sal beheer vat oor ons tyd. Dat ons nie altyd sal jaag nie. Dat ons nie sal wag vir een dag om gelukkig te wees. Dat ons van God se goedheid vandag sal raak sien. Daarom vra God se kinders meer. God se mense sê nie, help ons om dit wat met my gebeur te aanvaar nie. Hulle sê ook, Here, verander ons situasie. Want hulle onthou, God het mense uit Egipte uit laat trek.
en hulle gered. God het siekes gesond gemaak en God het nuwe hoop gebring. Daarom bid hulle in die woorde van vers 13. Hoe lank nog, Here? Of soos wat ons Kersoggend gehoor het, wees ons genadig, Here. Of soos vers 15 hier sê, saam met Psalm 80 vers 4, laat dat nog net weer vreugde wees. So die mense van Psalm 90 leer ons 'n gebed vir môre. En dan sê hulle bid ook vir hulle kinders. Vers 16, Here, laat ons kinders u goedheid sien. Want ons wil hê ons kinders moet weet, God is goed. Ons wil hê ons kinders moet God self ervaar in hulle lewe. En ons wil hê ons kinders moet hoop hê vir die toekoms. So maak julle in julle gesinne, het sy op die foon, as jy jou lekker video call maak, of as julle saam is, tyd om saam te bid, en te praat oor God se sorg. Help julle nog julle kinders sien, waar God vandag goed was. Miskien as ons dit begin besef, dan sê Psalm 90 vir ons, soos die woorde waarmee dit begin, in die Here se teenwoordigheid is ons woning. Vers 1 sê, Here, U was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag. Dit beteken al verander alles rondom ons. Al gaan tyd vinnig verby, al raak ons oud, God bly dieselfde. Al word ek bang vir AI en al die goeders wat oor ons pad kom, hy bly vir ons veilige plek, want hy verander nie. By hom is ons tuis. Altyd. Ek wil begin klaarmaak, die lewe is kort, vriende. Soms is dit swaar, soms is dit mooi, maar ons hoef nie die lewe alleen te leef nie. Ons mag bid, Here, leer ons wys leef. Here, wees ons genadig. Here, seën wat ons doen. En die Here sê ons mag glo dat God met ons is, vandag, môre, vir altyd. Ek wil regtig klaar maak met 'n storie van 'n dorpie in ons land. Klein dorpie langs die groot pad. En in die middel van die dorp is daar soos enige goeie Suid-Afrikaanse dorpie 'n kerk met 'n kerktoring en 'n horlosie in die toring. En die horlosie slaan elke uur slaan hy dong, dong, dong. Maar langs die dorpie, so aan die agterkant van die dorpie, is daar nog steeds 'n baie groot rots. Dis 'n rots wat al daar was nog voor die eerste ouens daar in die omgewing ingetrek het. Daar rots staan al daar nog voor die eerste huis gebou is. Die rots was daar toe die ou mense nog kinders was. Maar elke dag kyk die mense en luister hulle na die horlosie, maar hulle let eintlik nie eens meer die rots op nie. En so op 'n dag sit 'n seentjie, Jakob, langs sy oupa op 'n bankie. En hy hoor die horlosie slaan weer. En hy vra vir sy oupa, oupa, nou hoekom slaan die horlosie dan nou altyd so deur die dag? Waarop sy oupa glimlag, dit herinner ons Jakob dat die lewe verbygaan. So oupa, raak tyd dan ergens op. En sy oupa het so vir 'n oomblik gedink, toe sê hy, vir mense wel ja. Ons word gebore, ons groei, ons word oud, en dan word ons tyd op. En toe kyk Jakob af na sy hande, en met groot frons, en eintlik so 'n bietjie hartseer, kyk hy in sy oupa se oë, sê, oupa, maar gaan ek dan ook oud word? Waarop oupa niks anders kon sê, is, ja, Jakob, ons hoop, jy gaan ook oud word, soos ek. En dit het daai nag vir Jakob nogal redelik ontstel, hy het heeldag sleg geslaap. So die volgende oggend, toe stap hy uit die dorp uit, hy wil nou net 'n bietjie rustig raak. En hy stap by hierdie rots verby, en hy sit sy twee hande so op hierdie koue rots. En hy sê hardop vir die rots, maar jy lyk nie oud nie.
Maar jy lyk altyd dieselfde. En toe so die wind verby waai, toe hoor hy sy oupa se woorde in sy kop, wat hy oupa die vorige aand by huisgodsdienst gelees het. Psalm 90 vers 1, Here, U is ons woning van geslag tot geslag, ons toevlug. En toe verstaan Jakob skielik iets. Mense is soos gras. Vandag groen, môre droog, maar God is soos die rots. Hy verander nie. Hy bly staan en hy hou mense veilig. So die volgende oggend toe Jakob hierdie horlosie hoor slaan, toe het hy nie meer bang geword nie. Toe dink hy by homself, elke slag is soos 'n geskenk wat 'n mens kry. Elke dag is net genade. En hy hardloop na sy oupa toe, en hy vra vir hom, oupa, is daar iets waarmee ek kan help? En toe hy klaar is, toe gaan speel hy voluit met sy maats. En toe hy in die middag en die aand sy ma se kos eet, sê hy vir haar baie, baie dankie. En daardie aand toe bid hy, Here, leer my om my dae reg te gebruik. En Here, mag dit ook ons gebed elke dag wees. Leer ons wysheid, Here. Leer ons dae reg gebruik. Want Here, die tyd gaan vinnig verby. En môre is nie 'n gegewe nie, maar nou is. Leer ons om nou te leef, Here. Nie een dag nie. En nie net te wag vir een dag nie. Mag ons nou in ons hier wees, in ons saam met die familie wees. Later vanaand as ons saam die tyd aftel en ons vrolik is, mag ons dit as 'n gawe uit U hand beleef. En wanneer ons die nuwe jaar 2026 instap, mag ons ook weet, ook dit kom uit U hand. En alles wat ons gaan nodig hê vir die jaar, gaan uit U hand uitkom. Here, hou dit brandend in ons hart. En as ons mekaar sien, dat ons dit 'n bietjie vergeet, help ons in ons gesinne, dat ons mekaar hieraan sal herinner. Ons is vir U baie lief, Here. Mag wat ons sê en doen, dit ook wys. Amen. Kom ons dien die Here met ons offergawes. Ons laaste lied is juis 'n bevestiging wat sê, ons weet ons koning is hier. En daarom kan ons heerlik Hosanna sing. En halleluja, want ons weet God is op die troon. Die dood het verloor by die kruis. En die lig het gekom. Ons gaan altyd die verse sing en dan bly ons staan vir die seën en daarna ook ons wegsendingslied. En dan onthou nou maar net gou-gou om my net 'n kansie te gee. Ek kan nou vanaand sê, ek het nou alles gedoen, ek was koster, ek het gepreek en semi-saam orgelis, so daarom gee my net 'n kans om waar by die deur te kom, andersins, dat ons mekaar net 'n ander kan gee, asseblief so op die ou jaar, en maar weer eens, 'n baie, baie voorspoedige, mooi nuwe jaar vir elkeen van julle en julle families. Kom ons staan. En hy is hier.
vir jou hierdie nuwe jaar instuur met die wete en die belofte wat hy al oor eeue vir sy kinders in Numeri 6 maak. En dit is eintlik hy wat sy hande op jou skouer sit en vir jou herinner dat die Here jou sal seën en jou sal beskerm. Dat die Here tot jou redding sal verskyn en jou genadig sal wees. Dat die Here jou gebede sal verhoor en aan jou sy vrede sal gee tot alle ewigheid. Amen. Vader, zu dir, Amen. Vader, zu dir, Amen. Wir lassen uns Jesus hier, Amen. Vader, zu dir, Amen. Vader, zu dir,